Goeiedag mede-pelgrims. Baie welkom by vandag se pelgrimsgesprek. Mag met vandag se gesprek ons harte warm word met die woord van die Here en mag dit ons help op ons pelgrimsreis hier vandaan verder. Regeliefdes. Baie welkom by hierdie pragtige Woensdagoegn vir ons pelgrimsgesprek. Ons teksgedeelte vanoggend kom uit Matteus hoofstuk 4. Dis die vertelling van Jesus se versoeking in die woestyn. Ek lees dit vir julle. Toe is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. 40 dae en 40 nagte het hy niks geëet nie. Naderhand het hy honger geword die versoeker het toe na hom toe gekom en vir hom gesê as u die seun van god is sê hierdie klippe moet brood word maar hy antwoord daar staan geskrywe 'n e mens leef nie net van brood nie maar van elke woord wat uit die mond van god kom daarna neem die duiwel hom na die heilige stad toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom as u die seun van God is spring af daar staan mos geskrywe hy sal sy engele oor jou opdrag gee en op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy nie jou voet teen 'n klip stamp nie Jesus sê vir hom daar staan ook geskrywe jy mag die Here jou God nie op u proef stel nie. Toe neem die duiwel hom na 'n hoë berg toe. Wys hom al die koninkryke van die wêreld met hulle pragt en sê vir hom: "Des dit alles sal ek vir u gee as u neerval en my aanbid." Maar Jesus sê vir hom: "Gaan weg Satan, want daar staan geskrywe: Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien." Daarna het die duiwel hom met rus gelaat. Daar het engele gekom en hom versorg. Ja, liewe vriende, versoekings is darm darm nogal 'n ding of twee in 'n ou se lewe, nee. nê? daagliks daagliks kom ek en jy in 'n versoeking op een of ander manier nie een van ons is daarvan gevry waar nie hulle kom op in allerlei forme en groottes en selfs gehere sommige het ernstige gevolge en ander wel nie so erg nie dalk selfs eers eers glad nie. Sommige se versoekings ehm um, se gevolge is vir almal daar om te sien, het openbare gevolge. En ander weet niemand eers van nie. Die oorsake is legio. Dit kan jaloesie wees. Ek sien hoe my my buurman 'n nuwe kar ry en nou begeer ek ook so 'n kar. En daarom steel ek by my werkgewer dalk geld om ook so 'n kaart te kan besit. Dit kan dalk sommer net blinngierigheid wees dat ek ek ook 'n gerekende, ryk sakeman wil wees. En dan aan sekerre versoekings om bedrog te pleeg en ander goed te doen. uh toegeë Dit kan wees dat ek in my huwelik vasgeloop is dat dit nie goed gaan met my verhouding met my man of vrou nie en jong daai ou poppie sy was al mooi jong. My man het my weer soos 'n vrou laat voel. Miskien is dit 'n stukkie eina in jou lewe, 'n stuk seer. En daarom maak ek ook ander om my die heeltyd seer. Miskien is dit sommer net plein ego. Ek wil ook 'n gerekende mens wees. Ek wil ook nie hê mense moet op my neer sien nie. Ek wil graag hê mense moet na my opkyk en en, en waardering hê vir my en goed van my praat. Miskien kan julle nog 'n paar goed dink, maar, maar hier is 'n baie belangrike ding. Hierdie is nie rarig wat die oorsake vir versoekings is nie. Hierdie is baie keer net die simptome, liewe vriende. Die dieper liggende probleem is ons identiteit. Wie verstaan ek is ek? Ek sien identiteit is ook nie heeltemal so 'n maklike ding om greep op te kry nie. Daar is verskeidenheid van identiteitsmerkers in 'n ou se lewe. Kom ek gebruik myself as 'n voorbeeld? Ek is Afrikaanssprekend. Ek kom uit 'n huis waar my pa Engels en my ma Afrikaans is. Ek is 'n Suid-Afrikaner. Ek sien myself as 'n Afrikaner, nie as 'n boer uit die boerevolk nie. Ek is 'n dominee, ek is 'n sakeman, ek is 'n man en nie 'n vrou nie. Ek is getroud. Gelukkig getroud. Ek is 'n pa. Ek is 'n gelowige, 'n Christen, 'n Jesusmens. Hierdie is alles merkers, identiteitsmerkers en en sommige van ons sal een of twee van hierdie merkers meer belangrik as die ander beskou. Ek mag byvoorbeeld sê ek is 'n boer uit die boerevolk. Ek sien dit op op Facebook baie kere. Se ouens sê, "Hoekom kan ons as boerevolk nie saam staan nie?" En die identiteitsmerker, ek is 'n boer. Nie 'n landbouer nie, 'n boer uit die boerevolk. Nou, hierdie is belangrike goed, liewe vriende. Want dit bepaal hoe ek dink, hoe ek optree, hoe ek praat, hoe ek myself sien. En en vandag is daar 'n baie sterk bewustheid dat mense hulle eie identiteit moet kies. Ja, veral geslagtelike identiteit. En so is daar ook ouens wat sê daar is meer as net twee geslagtelike forme van identiteit. Dis nie net mans en vrouens hier, daar is nog 'n klomp ander ook. Goeienag, liewe vriende. Nou kan 'n ou nogal verstaan dat ehm um, daardie klomp van ons is wat nie regtig weet wie ons is nie, nê. Nee. Kom ons kyk dan 'n bietjie na Matteus 4. Hier lees ons van Jesus se versoeking in die woestyn. Maar Hierdie gedeelte moet in sy breë konteks gesien word. In die paragraaf net voor hierdie ene word daar vertel dat Jesus deur Johannes die Doper gedoop is. En daar toe die hemel oopgeskeur en 'n stem uit die hemel het gesê, "Dit is my geliefde seun. Oor hom verheug ek my." Jesus word hierna in die woestyn ingelei. Die woestyn, liewe vriende, in die Bybel is 'n baie belangrike simbool want jy sien dis 'n plek waar jou identiteit gevorm en bevestig word. Neem vir Israel. Hulle is 'n ou slawevolkie daar in in Egipte. God kom deur Moses bevry hulle, lei hulle in die woestyn in. Nou is hulle nie meer 'n slawevolk nie, hulle is nou vry. Maar hulle is nou God se volk. En dan gee God vir hulle die 10 gebooie. Dit's nie maar net 'n klomp moetse moenies nie. Daardie 10 woorde, daardie 10 reëls is identiteit. Dit gaan oor identiteit. Mense moes kon sien in die wyse waarop hulle optree deur hierdie 10 goed te gehoorsaam dat hulle nou God se volk is. Nie meer slawe nie. Maar dit gebeur nie net so oornag nie. Dit vat maar tyd. Hulle dit moet geleer word wie hulle is. Hulle moet dit inoefen. Hulle moet dit dit moet bevestig word deur deur ander, deur God, deur sy woord, deur deur medegelowiges. Daarom neem het 40 jaar. Jesus word vir 40 dae hy in die woestyn ingelei en vir 40 dae vas hy. Vir 40 dae luister hy na God. Vir 40 dae bid hy. En word Jesus se identiteit as die geliefde seun van God vasgelê en bevestig. En dan na die 40 dae volg die toets En die toets kom in die vorm van drie versoekings. En hierdie versoekings sê uiteindelik in die wyse waarop Jesus op hulle reageer wie hy is. En die eerste versoeking is na 40 dae was hy seker vrek honger gewees. Ons lees dit trouens. En daarom is die eerste versoeking maar Jesus As jy dan nou werklik die seun van God is, sê vir hierdie klippe om brode te word, dan gaan die honger gou-gou verbygaan. En die versoeking moes seker enorm gewees het. En Jesus sê nee. My identiteit is nie die van 'n wonderwerker nie. My identiteit lê nie in om allerlei onde triekse te doen. Nie. My identiteit lê in my verhouding met God, die Vader. Hy sal sorg. Hy sal voorsien. En dit doen hy dan ook aan die einde van ons teks. Die tweede versoeking is: Jesus word tot op die hoogste punt van die tempel geneem. Hy gesê: Spring af. God gaan jou mos red. Hy gaan sy engele stuur en hulle gaan jou beskerm en nik sleg gaan met jou gebeur nie. Maar hierdie lê buite God se plan vir hom. Daar is nie 'n kitsoplossing uiteindelik nie. Hy moet God se plan volg. tot sal op die ou en wel om beskerm. Maar nie op hierdie manier nie. Die derde versoeking kom in die vorm van die die verzoeker wat vir Jesus op 'n kort pad wil lei. 'n Kort pad sonder pyn, sonder lyding. 'n kort pad met onmiddellike gratifikasie, met onmiddellike eer en aansien. Hy sê vir hom: "Kyk net daar. Daar lê die koninkryke van die wêreld. Knie voorby. Aanbid my en is alles joune." En die kern is: Jesus weet wie hy is en aan wie hy behoort. Hy weet hy's die geliefde seun van die Vader en daarom kies hy eerder die lang pad al is dit 'n pad van swaar kry en pyn. Jesus reageer op die versoekings oor sy pad vanuit wie hy is. En dis die uitdaging vriende Versoekings gaan daar wees. Ek en jy gaan daagliks versoek word. Hulle gaan in alle vorme en groottes en geure en kleure kom. Die groot vraag is: wie is jy? En die antwoord hang af die antwoord op of jy gaan toegee op die versoeking al dan nie hang af van wie jy glo jy is. Nou God sê die volgende van my en jou ook. Hy sê nommer 1 ek en jy is sy beeld en sy verteenwoordiger in die wêreld. Ons is uniek geskaap, anders as al die ander. Tweedens, wat hy van Jesus sê is ook van my en jou waar ons is ook God se geliefdes. Henry Nouwen, 'n bekende dominee het op 'n stadium gesê: "Dis dalk die grootste waarheid wat ooit oor die mens gesê kan word." En dit is dat ons ook God se geliefdes is. Vriende, hier is die belangrikste ding wat ek ooit vir julle kan sê. En hier is die belangrikste ding wat jy ooit oor jouself moet hoor. Die feit dat jy God se geliefde is, is die heel belangrikste identiteit merker in jou lewe. Dit spreek harder as al die ander identiteitmerkers. Daarom sê Paulus in Galasiërs 3:28, dit maak nie saak of jy Griek of Jood is nie, maak nie saak of jy man of vrou is nie, maak nie saak of jy arm of ryk is nie. Al wat saak maak is dat jy die geliefde van God is. Versoekings is daar baie. En ons sal altyd wees hoe jy daarop reageer sê hoe jy jou identiteit verstaan. Wie is ek? Wie is ek? O, oh, in Suid-Afrika's daar baie versoekings my liewe vriende, trouenskeer oral in die wêreld. En dink maar net ek gebruik die pad Daar is tallige geleenthede waar die versoeking kom om kwaad te word, om met geweld dalk op te tree, met ehm um, verskonings te maak vir slegte gedrag en noem dit op. Maar hier is die ding. Ek en jy is gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dit is ons identiteitsmerker. Dis die ding wat wat 'n stempel op my en jou plaas dat ons God se geliefdes is. Dat die ou sondige natuur vir ewig en al weg is. Al pop daar soms nog so stukkies van daai ou mens uit. Ons doop is ons geestelike identiteitsboekie. Dit sê wie ek is. Ek behoort aan God die Vader, Seun en Heilige Gees. Dit sê wie ek is. Ek is 'n Jesus mens. Martin Luther het gesê Dis nie altyd maklik om vanuit hierdie identiteit te leef nie. Maar daarom sê Maarten Lüter, die geestelike lewe, die lewe van 'n Jesus mens, is niks anders om elke liewe dag weer terug te kruip in jou dopbak. Om terug te kruip in jou identiteit as die geliefde van die Vader. Onthou wie jy is. Jy is 'n verloste. Jy is vergewe. Jy is bevry. Jy is geroep deur God. Jy word deur God gestuur na die wêreld. Jy hoor mooi is die geliefde van God. Maar vriende, dit kom nie maklik nie. Ons het mekaar nodig. Ons het eredienste nodig waar ons daaraan herinner kan word. Ons het mekaar se insette in ons lewens nodig. Bybelstudies, bemoediging. Nom dit. Ons kan dit nie op ons eie doen nie. Ons het mekaar nodig om ons aan hierdie werklikheid te herinner. Ons is geliefdes van die Vader. Gaan liefde. Amen. Here dankie dat ons identiteit vas staan. En dat maakie saak wat die wêreld ons kan toe gooi nie en wat 'n versoekings oor ons pad kom nie. Ons is u geliefdes. Mag ons elke dag daaruit leef. Amen. Tot sins liewe vriende en mag julle 'n pragtige Woensdag hê. Tot weer. Amen. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'n Mooi week word julle toegewen. Tot volgende week. Totsiens.